Ester 6. Die koning kon daardie nag nie slaap nie. Hy het beveel dat die boeke oor die geskiedenis van sy koninkryk gebring moes word, sodat hulle vir hom daaruit kon lees. Daarin is beskryf hoe Mordegai, die twee harde amptenare, Bigtan en Teres, wat diens as deurwagte gedoen het, se komplot om die koning te vermoor, aan die lig gebring het. Watter beloning of erkenning het Mordegai hiervoor ontvang? Waar die koning weet. Sy amptenare het geantwoord, hy het niks gekry nie. Wie is daar in die voorhof, waar die koning weet? Haman was juis besig om van die buitenste voorhof van die paleis af in te kom. Hy wil by die koning toestemming kry dat Mordegai aan die galg wat Haman vir hom laat oprig het, opgehang moes word. Die amptenare van die koning sê vir hom, dit is Haman wat in die voorhof staan. Laat hy inkom, sê die koning. Toe Haman inkom, vra die koning vir hom, wat dink jy moes gedoen word vir iemand wat die koning graag wil vereer? Haman het by homself gedink, vir wie anders sou die koning eerder wil vereer as vir my? Hy antwoord toe die koning, as die koning iemand graag wil vereer, moet hulle van die koning se klere bring, wat hy self gedra het, en die perd waarop die koning self gery het, met die koning se embeel op sy voorkop. Die klere en die perd moet vir die een van die hoogste amptenare van die koning gegee word, en hy moet die klere aantrek vir die man vir wie die koning graag wil vereer. Die amptenaar moet dan die man op die perd laat ry en hom oor die stadsplein lei, terwyl hy uitroep, dit is wat gedoen word met die persoon wat die koning graag wil vereer. Uitstekend, sê die koning vir Haman. Vat dadelik van my klere en my perd, gaan doen dan soos jy voorgestel het met die Jood Mordegai wat in die poort van die paleis bly. Moet niks nalat van alles wat jy gesê het nie. Haman het toe die koning se klere gevat en ook sy perd en die klere van Mordegai laat aantrek. Hy het hom op die rug van die perd laat sit en oor die stadsplein gelei, terwyl hy voor hom uitroep, dit is wat gedoen word met die persoon wat die koning graag wil vereer. Mordegai is toe weer terug na die poort van die paleis toe, terwyl Haman haastig huis toe is, neerslagting en verneder. Hy het vir sy vrou Seres en al sy vriende vertel wat met hom gebeur het. Sy raadgewers en sy vrou Seres sê toe vir hom, as Mordegai, voor wie jy vandag die knie moes buig, 'n Jood is jy nie teen hom opgewasse nie. Hy is beslis jou ondergang. Terwyl hulle nog besig was om met hom te praat, het die amptenare van die koning daar opgedag om hom te kom haal vir die onheil wat Ester sou gee. Ester 7. Die koning en Haman het by koningin Ester aangekom om saam met haar te eet. Terwyl hulle besig was om op die tweede dag wyn te drink, vra die koning weer vir Ester, wat is jou versoek, koningin Ester? Ek sal dit vir jou gee. Jy kan kry net wat jy wil hê, al is dit ook die helfte van my koninkryk. Koningin Ester antwoord toe, as u majesteit my genadig wil wees, en as dit vir u reg is, dan vra ek u asseblief om my en my volk se lewens te spaar. Ek en my volk is verkoop aan hom wat ons wil doodmaak. Ons wil uitwis en van die aarde af wil wegvee. As ons maar net as slawe en slaawinne verkoop was, sou ek stil gebly het. Dit sou dan te onbenullig wees om die koning daarmee lastig te val. Wie is dit wat so iets wil doen, vra koning Ahasveros vir koningin Ester. Waar is hy? Ester antwoord toe, ons vervolger en vyand is hierdie slegte Haman. Haman het asval van skrik voor die koning en koningin geword. Die koning het woedend van die ete af opgespring en uitgegaan na die tuin van die paleis. Haman het by koningin Ester agtergebly om vir sy lewe te smeek. Hy het gesien dat dit verby was met hom by die koning. Net toe die koning van die tuin van die paleis af terugkom, na die vertrek waar die onheil gegee is,
kry Haman besig om op die bank waarop Ester sit neer te val. Die koning skree toe vir hom, wil jy nou ook nog die koningin by my in my paleis verkrig? Die koning het bevel gegee en sy amptenare het Haman in hegtenis geneem. Garbone, een van die koning se amptenare, sê toe vir hom, Haman het by sy huis 'n paal laat inplant van 23 meter hoog om vir Mordegai, wat destyds die koning gered het, daaraan op te hang. Toe sê die koning, hang hom daaraan op. Hulle het Haman toe opgehang aan die paal wat hy vir Mordegai laat oprig het. Die koning se woede het toe afgekoel. Ester 8. Daardie selfde dag nog het koning Ahasveros alles wat Haman, die vyand van die Jode, besit het, vir koningin Ester gegee. Ester het vir die koning vertel hoe Mordegai aan haar verwant is. Mordegai het na die koning toe gekom. Die koning het sy seelring afgehaal wat hy by Haman teruggevat het en dit vir Mordegai gegee. Ester het Mordegai in beheer van Haman se besittings aangestel. Ester het toe nog 'n keer gewaag om met die koning te kom praat. Sy het huilend by sy voete neergeval en hom gesmeek om die bose plan wat Haman, die aggie teen die Jode beraam het, tot nul te maak. Die koning het weer sy goue scepter na Ester toe uitgesteek. Sy het opgestaan en voor hom kom staan. Sy het gesê, as dit goed is vir die koning en u my goedgesind is, en dit vir u in orde lyk, laat skryf dan aan die briewe, om die briewe met die plan van Haman, seun van Hammedata, die Aggiet, terug te trek. Hy het daarin geskryf dat die Jode in al die provinsies van u ryk uitgeroei moes word. Ek kan mos nie net toekyk wanneer my volk deur so 'n ramp getref word nie. Hoe kan ek toelaat dat my familie uitgeroei word? Koning Ahasveros het toe vir koningin Ester en vir die Jood Mordegai gesê, kyk, ek het alles wat Haman besit het vir Ester gegee en ek het hom aan sy eie galg laat ophang, omdat hy die Jode wou uitroei. 'n Proklamasie wat reeds in die naam van die koning uitgevaardig is en met sy seelring bevestig is, kan nooit herroep word nie. Maar skryf julle nou ook 'n brief aan die Jode met julle plan. Skryf dit as 'n verdere proklamasie in my naam en verseël dit met my seelring. Die sekretarisse van die koning is ontbied. Dit was op die 23ste van die 3de maand, die maand Sivan. Hulle het alles neergeskryf wat Mordegai vir die Jode, die amptenare van die koning, die goewerneurs en die leiers in die 127 provinsies van Indië af tot by Ethiopië wou laat weet. Hulle het aan elke provinsie in sy eie skrif geskryf en aan elke volk in sy eie taal. Ook vir die Jode het hulle in hulle eie skrif en taal geskryf. Mordegai het namens koning Ahasveros laat skryf en die briewe met die koning se seelring laat verseël. Die briewe is met boodskappers op resiesperde uit die koning se stalle gestuur. In die briewe is geskryf dat die koning aan al die Jode in elke stad die vergunning gee om bymekaar te kom om hulle self te verdedig. Hulle kon enige gewapende mag van enige volk of provinsie wat hulle en hulle kinders en vroue aanval, doodmaak en vernietig en uitroei. Hulle kon op hulle besittings beslag lê. Die dag waarop hulle dit in al die provinsies van die koning Ahasveros kon doen, was die 13de van die 12de maand, die maand Adar. 'n Afskrif van die proklamasie moes na elke provinsie gaan en as 'n wet afgekondig word. Al die volke moes daarvan kennis neem. Die Jode moes reg wees om hulle op daardie dag op hulle vyande te wreek. Die boodskappers op die perde uit die koning se stalle het toe, volgens die opdrag van die koning, haastig vertrek. Die proklamasie is tegelyk ook in die hoofstad Susan afgekondig.
Toe Mordegai van die koning af weg is, was hy geklee in 'n koninklike kleed van blou en wit linne, met 'n groot goue kroon op sy kop en 'n mantel van fyn linne en peerstof aan. Die stad Susan was verheug en baie bly oor die proklamasie. Vir die Jode was daar weer lig en vreugde en blydskap en hulle het aansien onder die ander volke gehad. In elke provinsie en in elke stad waar die besluit en proklamasie van die koning afgekondig is, was daar vreugde en blydskap onder die Jode. Hulle het 'n feesdag uitgeroep en saam geëet. Baie mense uit die ander volksgroepe het Jode geword, omdat hulle bang was vir die Jode. Ester 9. Op die 13de dag van die 12de maand, die maand Adar, het die 2 proklamasies van die koning van krag geword. Dit was die dag waarop die vyande van die Jode gereken het om hulle te oorweldig. Dit het egter niet andersom gebeur, want die Jode het die mense wat hulle haat oorweldig. Die Jode het oral in die stede waar hulle gewoon het en in al die provinsies van koning Ahasverus bymekaar gekom om hulle self te verdedig teen almal wat hulle wou aanval. Niemand was teen hulle opgewasse nie, want al die volke was bang vir hulle. Al die leiers in die provinsies, die verteenwoordigers van die koning, die goewerneurs en die ander in diens van die koning, het die Jode gehelp omdat hulle bang was vir Mordegai. Mordegai het opgang gemaak in die koning se hofhouding. Hy het in al die provinsies bekend geword. Hy het al hoe groter mag gekry. Die Jode het hulle vyande met die swaard oorweldig. Hulle het onder hulle vyande gemaai. In die hoofstad Susan het die Jode 500 mense doodgemaak. Hulle het ook die 10 seuns van Haman, die seun van Hammedata, Parsendata, Dalfon, Aspata, Porata, Dalia, Aridata, Parmasta, Arisai, Aridai en Vajesata, die vyande van die Jode, doodgemaak. Hulle het nie oorlogsbuit van hulle gevat nie. Teen die aand van daardie dag het die koning gehoor hoeveel mense in die stad Susan doodgemaak is. Hy sê toe vir koningin Ester, in die stad Susan alleen het die Jode 500 mense doodgemaak, en ook die 10 seuns van Haman. Wat sou hulle in die ander provinsies van my ryk gekry het? Is daar nog iets meer wat jy wil hê? Jy sal dit kry. Is daar iets waarna jy nog soek? Dit sal vir jou gedoen word. Ester sê toe, as dit vir die koning in orde is, laat dan die Jode in Susan toe om môre aan te gaan waarmee hulle vandag besig was. Laat ook die lyke van die 10 seuns van Haman aan hulle pa se galg opgehang word. Die koning het ingestem dat dit mag gebeur. Hy het so 'n proklamasie in Susan uitgevaardig. Die liggame van Haman se 10 seuns is aan sy galg opgehang. Die Jode wat in Susan bly, het toe ook op die 14de van die maand Adar bymekaar gekom. Hulle het in Susan nog 'n verdere 300 mense doodgemaak. Hulle het nog steeds nie hulle eiendom as byt gevat nie. Die ander Jode in die provinsies van die ryk het ook bymekaar gekom om hulle self te verdedig. Hulle het die juk van hulle vyand afgeskit en van hulle haters 75.000 mense doodgemaak. Hulle het egter niks wat aan hulle vyand behoort het vir hulle self as oorlogsbyt gevat nie. Dit was op die 13de dag van die maand Adar. Op die 14de dag van die maand het hulle gerus. Hulle het daarvan 'n dag gemaak waarop hulle feesmaaltye gemaak het en hulle oorwinning gevier het. Die Jode wat in Susan gebly het op sowel die 13de as ook die 14de dag bymekaar gekom om te veg. Hulle het eers op die 15de van die maand tot rus gekom en daarvan 'n dag van feesviering en vreugde gemaak. Dit is hoekom die Jode wat op die platteland en in klein dorpies sonder veiligheidsmure woon, op die 14de van die maand Adar 'n jaarlikse vakansiedag van vreugde en feesviering hou
waarop hulle aan mekaar eetgoed stuur. Mordegai het laat opteken wat gebeur het. Hy het briewe gestuur aan al die Jode in al die provinsies van koning Ahasveros, aan die wat naby bly en die wat ver is. Hy het die Jode opdrag gegee om elke jaar op die 14de en die 15de van die maand Adar fees te vier. Hulle moet op daardie dag fees vier en bly wees en vir mekaar eetgoed stuur en geskenke vir die arme mense gee. Hulle moet dit aan herinnering roep as die dag waarop die Jode van hulle vyande bevry is. Hulle vrees is in blydskap verander en hulle droefheid in feesviering. Die Jode het die opdrag in Mordegai se brief aanvaar en dit as 'n vaste instelling begin vier. Haman, seun van Hammedata, die Agagiet en vyand van die Jode, het planne gemaak om die Jode uit te roei. Hy het met die Pur, dit is die lot, beslis watter dag hy verskikking oor hulle sou bring en hulle sou uitroei. Toe Ester egter na die koning gegaan het hy 'n brief laat skryf om Haman se bose plan teen die Jode op sy eie kop te laat neerkom. Hy en sy seuns is aan hulle eie galg opgehang. Dit is hoekom hierdie feesdag Purim genoem word, in aansluiting by die woord Pur. Na aanleiding van alles wat Mordegai in daardie brief geskryf het en alles wat hulle gesien en beleef het die Jode hulle self en hulle nageslag onherroepelik daartoe verbind om nooit na te laat om elke jaar hierdie 2 dae te vier nie. Dit moes elke jaar op die voorgeskrewe wyse en op die voorgeskrewe tyd gebeur. Hierdie dae moes deur elke geslag en in elke familie, in elke provinsie en in elke stad herdenk en onderhou word. Hierdie dae van Purim mag nooit in die Joodse gemeenskap oorgeslaan word nie. Hulle nageslag mag nooit daarvan vergeet nie. Koningin Ester, die dogter van Abigail en die Jood Mordegai, het saam en met hulle volle geslag 'n tweede brief geskryf om die reëlings oor die Purim te bevestig. Mordegai het afskrifte van die brief aan al die Jode in die 127 provinsies van die koning Ahasveros gestuur om hulle heil en voorspoed toe te wens. Die briewe het hulle beveel om die dag van die Purim op die vasgestelde tyd te hou, soos hy, die Jood Mordegai en koningin Ester dit vir hulle bepaal het en soos hulle en hulle nakommelinge hulle daartoe verbind het. Daar was ook voorskrifte oor hoe hulle moes vas en na God om hulp moes roep. Dit was op Ester se bevel dat die voorskrifte vir hierdie Purimdag vasgestel is. Dit is toe in 'n boek opgeskryf. Ester 10. Koning Ahasveros het die inwoners van sy land en sy onderdane oor see dwangarbeid laat verrig. Al sy prestasies en die groot en magtige dinge wat hy reg gekry het en die verhaal oor die hoë pos waarin hy vir Mordegai aangestel het, is alles opgeteken in die geskiedenisboeke van die konings van Media en Persië. Die Jood Mordegai was net onder koning Ahasveros in rang. Hy was gerespekteer onder die Jode en baie gewild by al sy volksgenote. Hy het hom vir die vooruitgang van sy volk beywer en die voorspoed van sy mense aan die hof bevorder.